loof die Here. Dis 'n voorreg om vanmôre saam met u te gesels uit die woord van die Here uit. Ek dink hy is hard en duidelik. Toets 1 2. Kan almal hoor? Pragtig. Ek dink dis reg so. Grant, klink hy reg vir jou? Good. Daar's een teks wat en die wat nou nie Vrydag aand hier was nie, wat het geskip het vir een of ander rede, dalk moeg was vir laas jaar en vroeg gaan slaap het, wou net die jaar klaar kry en vroeg in die bed klim. Vir die wat hier was, ek dink dit was 'n groot blessing en 'n groot seën gewees. Ons het ook saam nagmaal gebruik, het was kosbaar. As jy dit gemis het, ek gaan dit regtig nie vanmôre oorpreek nie, gaan luister gerus op YouTube, op Sion Woordskool se webblad of op Facebook is dit ook en maak seker jy maak daai hart vas in jou hart, daardie woord vas. Ons het gepraat oor wat is ons visie of ons fokus vir die jaar wat voorlê en wat is jou lewensfilosofie, jou uitkyk op die lewe en wie van ons almal wat brille dra sal weet as jou bril vuil is, dan is alles waarna jy kyk vuil. As jy die verkeerde bril op het, dan is alles verkeerd. As jy donker bril op het in die kerk, gaan alles donker wees. Kry die regte bril op vir hierdie jaar en jy gaan sien dat jy die regte goed gaan beleef en ervaar. Ek wil vanmôre aangaan met daardie tema, want die Heilige Gees bly met my praat daaroor. Hy bly my op my hart druk om te sê, hou jou fokus reg. En ek wil vanmôre net een versie gebruik as vertrekpunt vanmôre in Hebreërs 12 vers 2. Hebreërs is 'n fenominale boek. Dis baie betwisbaar wie die Hebreërs skrywer was en niemand wil met sekerheid sê wie dit was nie. So ek gaan nou maar vanmôre vir jou sê wie dit was, dan kan jy nou maar sê ek sê. Maar ek is oortuig dit was Paulus. Maar ons mag nie sê dit was Paulus nie, want daar is allerhande redes hoekom dit nie Paulus kon wees nie. Maar as jy na die vloei van die hele boek kyk en die boek in geheel en totaliteit aanskou en oopbreek, die manier hoe hy skryf, die redeneringsvermoë, die teologie wat hy intrek, hierdie skrywer se vermoë om die Ou Testamentiese waardes raak te sien, reg te interpreteer vir die dag, en dan skryf hy aan hierdie groep Hebreërs. En onthou, Paulus het 'n bietjie stryd opgetrek met die Hebreërs, kan julle onthou? Daan Korintiërs en so, hulle wou op die stadium pak slaag gegee het, en op die einde van die dag is dit juist die Hebreërs wat hom laat arresteer het, 2 jaar in die tronk laat sit het en waaraan hy op die einde van die dag dood is. So hy het tog 'n hart gehad vir hulle, maar tog wou hy dalk 'n anonieme brief skryf aan hulle. Dalk so laaste probeerkans om hulle te probeer ooreed van genade en nie wet en werke nie, en dis waaroor hierdie boek gaan. En dan kom hy in hoofstuk 12 vers 2. Kom ons lees vers 1 en vers 2. Met so magtige skare toeskouers van die geloof rondom ons. Nou, net konteks. Hy het nou net in hoofstuk 11 geskryf van geloofshelde. Hy het gepraat van Noag en van Abraham en al hierdie geloofshelde wat ons gehad het. Elia, dat hy 'n gewone man was wat gebid het en God het reën gegee. So hy praat van geloofshelde in die Ou Testament. En dan sê hy in vers 12, hoofstuk 12, hy sê met so magtige skare toeskouers rondom ons. Nou dis 'n interessante manier om 'n ding te sê, en ek wil dalk net iets hier ingooi waaroor jy nog nooit gedink het nie. Dink jy die ouens wat afgesterf het en nou by die Here is, kan sien wat hier op aarde gebeur, of het hulle nie 'n klou wat hier gebeur nie? Wat dink julle? Julle oor gedink? Dink jy het nie 'n klou nie? Dink Moses draai in sy graf om as hy sien wat hier gebeur. Ons stof wil sê hulle sal nie gelukkig wees nie. Maar hier kom die Hebreërs skrywer en hy sê so iets vir ons daarvan wat my laat begin dink. Hy sê ons het 'n wolk van gelowiges om ons. Met ander woorde, sy ingesteldheid en sy bewustheid van die geestesdimensie was baie meer waar vir hom as wat dit vir ons is. Sometimes we tend to be ignorant about the spiritual realm, don't we? We forget that we live and that there's a spiritual realm that's a reality around us. En hier gee hy so iets van 'n
van een gedachte daarop. En hy sê met so'n machtige skare, en dan gebruik hy die woord toeskouwers, en dit laat my wonder. Dalena, wat sê die 33-53 vertaling? Een groot klomp getuies, met andere woorden, witnesses. Is that the word? Die, what's your translation? Hebrew 12:1. A great cloud of witnesses. Nou, om iets te kan witness, moet jy witness, jy moet kan sien. Alleen het jy al ouer gedink. Talk, check hier die ouwens ons uit die hele tijd. Die geloof sê, al die ouwens wat voor ons, weet nie wat sê jou Bybel? Ek dink die boodskap is een van die enigste vrye vertalings waar het evens anders te sit as die woord getuie of witness of toeskouwer om te sien. Laat my so evens dink. Want selfs daar waar ek alleen is en niemand my kan sien nie, moet ek myself dalk meer gereeld herinner die hele vergadering van heiliges wat voor my gegaan het, hou my dop, saam met die Here, want hy weet in elk geval alles, nee. Sal jy dalk help om oorwinning te kry oor sonde, broer? Jy gaan dalk baie moeiliker doen wat jy doen as jy meer bewus is daarvan wat hierdie groep getuies is wat jou dophou. Dion? Een wolk van getuies. En daarom is het baie interessant ook as ons daaroor dink, die woord van die Here leer ons, hy gaan kom op die wolke. Watter wolke het? Jy al gedink watse wolke gaan hy opkom? Want die Hebreërskrywer praat van die wolk van getuies, en saam met hom bring hy al die heiliges. Dit is nie waaroor ek wil preek vanmorgen nie, maar ek gaan jou dalk 'n ander persepsie gee van wolke. Die Jesus het nie een wolk nodig om hom in die lucht te hou nie, maar saam met hom bring hy die skaar van getuies. Ons kyk betekent hier die verkeerde bril na die Bybel, dit is nie waaroor ek wil preek vanmorgen nie. Interessant, wedloop van die geloof dop te hou. So hulle hou ons dop, dit tweede keer in die eerste vers wat hy dit sê, so magtige skare toeskouwers rondom ons, om ons in die wedloop van die geloof dop te hou. Tweede keer in een vers wat hy sê, hulle check jou uit. Onthou dit, gaan dink by die huis daar oor, ek preek nie vandag daar oor nie. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, vir al die sonde wat so makkelijke houvas op een mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê, en hier kom die vers wat ek oor wil praat vanmorgen, vers 2, ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en voleinder van ons geloofswedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat vir hom wag, die kruis verduur. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en voleinder van ons geloofswedloop. Die oë vasgenaal op Jesus. Ek dink dit sluit aan by Vrydag aand se woord, Aubrey. Vrydag aand het ons vir mekaar gesê, wat is die bril? Jy moet 'n verwagting hê vir die koms van Jesus. As jy so gaan lewe dat Jesus enige oomblik kan kom, gaan het jou ook help om te groei in die geestelike wedloop, want jy gaan nie besig wees met allerhande nonsens nie. As jy Hebreërs 12 vers 1 in jou gedagtes gaan onthou, gaan jy ook vrykom van baie sonde, want hier is 'n groot skaar gelowiges wat jou dophou. Wow, wat gaan getuig van jou lewenswandel. So die vraag vanmôre wat ek wil hê ons moet probeer beantwoord, is waarop fokus jy? Waarop fokus jy? Die Hebreërskrywer sê vir ons hier, wat is belangrik om op te fokus, hy sê ons oë fokus op Jesus. Ons hoop is in Jesus. Ons geloof is in Jesus, ons vertroue is in Jesus, hy is ons anker, hy is ons rots, hy hou ons vas in die holte van sy hand, elke oomblik. Ek wil jou vat na die verhaal wat ons opgeteken vind in Johannes hoofstuk 11. En ek gaan vanmorgen nie die tekst vers vir vers behandel nie,
maar ek gaan die story saam met jou deurgaan, want jy ken die verhaal wat in Johannes 11 afspeel. In Johannes 11 is Lazarus, die vriend van Jesus, baie siek, en Martha en Maria laat vir hom weet, Lazarus is siek. En dan ontvang hy die boodskap, Lazarus is siek, en dan sê die woord, het hy getalm. Hy het getalm. Alright, hy het getalm om te kom. Hy wou nie dadelijk gaan nie, hy hoor die boodskap en hy talm, en dan sê hy vir sy disciples, Lazarus is siek, en dan dink hulle, hy sê vir hulle, hy slaap net, en dan sê sy disciples, so prachtige boereraad, wat sê, slaap is baie goed vir siek mense, dan kan hulle gezond kan word, jy het slaap nodig, wel is baie slim sy disciples, en dan sê Jesus pront uit vir hulle, nee, Lazarus is dood, en ek is bly om julle ontwil, sodat ek verheerlik kan word daardeur. Dan verstaan hulle glad nie, en dan 4 dae later besluit Jesus, dis nou tyd om te gaan, en het was maar 2 myl ver, dis nie eers 'n paar uur se stap nie, so hy kon vroeër gegaan het, maar hy het getalm, daar was 'n rede, sodat God verheerlik kan word, en net sommer op hierdie punt wil ek vanmôre in jou lewe vir jou sê, as jy dink God is laat, hy is nooit laat nie. Hy is nooit laat nie. Hy is altyd op die regte tyd. En wat is die regte tyd? Sodat God verheerlik sal word. En soms is die regte tyd nadat dit vir jou lyk asof alles teen jou is. Dan sê God, nou sal jy weet, dit was ek wat jou hier uitgebring het. Dis die regte tyd. Partykeer is het wanneer ek en jy kan sê, daar is nou geen planne meer wat ons kan maak nie, daar is nou niks meer in my vermoë oor nie, nou net die Here kan nou, dan sê die Here, dis great tyd, dis waarvoor ek gewag het. So hoe vinniger ek en jy kan leer om oor te gee en om daai plek te kom waar ons sê, net die Here, hoe vinniger gaan hy vir ons kan voorsien. Maar ons maak te veel ons eie planne en ons eie gedagtes. En dan sien ons hierdie verhaal dat Jesus gaan met sy disciples, en dan terwyl hulle aankom, hoor Martha, die meester is op pad. En dan hardloop Martha na die meester toe. Ja, ek het baie gedink, in hierdie tyd moet ek nie weer 'n profetiese update gee uit die skrifte uit nie, en dis toch die vraag wat ons het in ons harte is, hoe lyk die uitspeel profeties van dit wat gebeur in die afgelope jaar, in die jaar wat voorlê, in die media, in die nuus, in Israel, en wat daar gebeur, as jy luister wat Amir Tsafari vir ons daar leer, en met ons praat achter die skerms, en Rusland, en China, en Irak, en Iran, en Afghanistan, en Amerika, wat skielik onttrek, en al die goed, hoe speel dit uit op die skaakbord van Bybelprofesie, want dis toch dit was waarvoor die Bybel vir ons gegee is. En hoe meer ek dink daar oor, en ons het al 'n paar Bybelprofesie preke hier gepreek, om te sê, hoe lyk dinge, en waarin is het op pad, en ons is sekerlik in die laaste dae, en ons het vrydag aand gehoor, wat sê Jesus, waarop moet ons fokus wees, op sy koms, soos 'n diensknegt, wat die koms van die meester verwag, moet ons gereed wees. En ons het vir mekaar gesê, ek wil gereed wees, wil het nie mis nie. Ek dink aan die gelykenis wat Jesus vir ons vertel van die 10 maagdes. Hoeveel het in die slaap geraak? Net 5? Gaan lees weer. Al 10. En dan kan ons sê, maar ons is deel van die 5 wat gereed is, hoewel selfs hulle het in die slaap geraak. Want niemand weet wanneer kom Jesus nie. Maar ons moet gereed wees. So, en hoe meer ek vir die Here vra, ek wil hierdie ding preek en hierdie ding gesels, Bybelprofesie, hoe meer besef ek wat hierdie laaste jaar eintlik gebeur het. Hoe meer ons fokus op dinge om ons, en om dop te hou, en die tekens te lees van die tye, en uit te figure, is dit nou dit, of is dit nou die merk, of is dit nou, jy weet, is dit nou sulke tyd, en wie is nou die 5 grootes wat die wêreld gaan laat val, en is dit nou die antichrist, en is dit nou die paus of is dit nou nie? En hoe meer ons na die goed kyk, hoe minder is ons oop Jesus Christus.
kan iemand net sê amen. Hoe meer ik op die goed let en op die sociale media check wat gebeur en wat het nou weer vandag gebeur en wat maak die ekonomie en wat maak my pensioenfonds en hoeveel verloor ek, hoe meer ek focus op die goed, hoe minder focus ek op Jesus. So ek vraag vir die Here nou, wat moet ek sê? Ek bedoel, ek wil nog graag, ek sien 'n paar goed en ek kan 'n paar goed sê en Jesus vat my na hierdie gedeelte in Johannes 11 en hoor mooi wat gebeur hier. Hier's twee sissies, al twee is baie lief vir Jesus. Lazarus is nou al dood, hy's in doeke toegedraai, hy's in die graf weggesit. Jesus is te laat volgens hulle, maar hulle verwag dat hy sal kom en die oomblik toe Martha hoor, Jesus is op pad, waarheen gaan sy? Sy hardloop na hom toe. Sy gaan soek hom. Maar waar is Maria? Sy sit binne. Sy wag vir die meester. Sy gaan soek hom nie. Sy ken hom. En ek sê, Here, wat wil u vir my deur hierdie gedeelte sê? Want hier kom Martha en sy het hierdie redenering met hom en sy sê, Here, as u was, dan sou dit nie gebeur het nie. En ons het al gedink, u gaan kom en wanneer kom u en u het nie gekom nie en dinge sou anders gewees het. Sy is so besig met haar gedagtes dat sy mis wat Jesus vir haar probeer sê. Hy sê, ek is die opstanding in die lewe. Sy sê, ja, ek weet eendag gaan almal opstaan, maar Lazarus is nou dood. En Jesus sê, ai, Martha, jy verstaan nie. Dan roep Jesus vir Maria. En toe hy haar roep, toe kom sy na die meester. En sy val in sy voete en sy aanbid hom. En sy sê, Here, as u was, sou Lazarus nie gesterf het nie. Ek dink haar tone of voice was anderster gewees. Sy het nie met veroordeling gekom nie. Haar fokus was anders. En ek sê, Here, wat wil u vir my sê? En hy sê vir my, hou op om 'n Martha te wees en oral te soek vir my en wag vir my in jou binnekamer. En ek wil dit vanmôre met jou share. As ons daar kyk in Matteus hoofstuk 24, die gedeelte waar Jesus profeties begin praat oor die laaste dae en tekens van die tye en wat gaan gebeur en skuddings en aardbewings en hongersnood en pestsiektes en oorloë en al hierdie dinge wat gaan gebeur, dan sê Jesus, hulle sal sê, hy sê die woestyn. Maar moenie soontoe hardloop en my gaan soek nie. En dan gaan hulle sê, maar hy is daar. Maar moenie soontoe hardloop en my daar gaan soek nie. Waar moet jy Jesus soek? In jou binnekamer. En die Here sê vir my, ek sê dit nie vir jou nie, hy het dit vir my gesê. Hou op om al die ander goede die hele tyd te kyk, om te wonder waar ek is. As die tyd is, sal ek jou roep. As die basyn blaas, dan gaan ek gaan. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, kom ons haal ons oë af van al die ander dinge. Want weet jy wat gebeur? En dis die hartseer van wat nou gebeur in ons dag. As ons na al hierdie goed soek, is Jesus hier, is hy daar, is hy in die werk, is hy nie in die werk nie, is hy hier, is hy, waar is hy, weet jy wat gebeur, weet jy wat is die duiwel besig om reg te kry in families, en in gesinne, en in kerke, en in gelowe, hy is besig om verdeeldheid te bring. O, jy glo so, ek glo so, jy soek daar, ek soek hier, want nie, jy is verkeerd, ek is reg. Wie sê jy is reg? Maar wanneer ek Jesus soek op my knieë en my verhouding met hom en hy die belangrikste is in my lewe en alles wat saak maak, wat moet my verhouding met my medemens wees? Wat sê Jesus, hoe is ons verhouding met ons medemens? Oom Leon, wat moet ons met mekaar doen? Lief hê. Moet ons mekaar die vinger wys en reg wys en hel toe stuur, veroordeel? Nee, ons moet mekaar lief hê. Ons moet mekaar bemoedig. Ons moet mekaar stig tot opbouing. Is dit nie wat die woord vir ons leer wat ons moet doen nie? Ons moet mekaar aanmoedig om te sê, hou bene hou, moenie moeg raak nie, moet hou aan bid, soek die Here, jy gaan hom vind. Fokus op God, hy gaan vir jou deur oopmaak, moenie moedeloos raak nie.
Ja, maar het is al so lang. Hey, die Here lijkt al alsof hij laat is. Maar hy het een plan, zodat die Vader daardoor verheerlik kan worden. Hij is niet laat, nee. Hij het sy eie tyd. Die woord van die Here sê, die laatste dag gaan mense, Paulus waarsku vir Timoteus, en hy sê, die laatste dag gaan mense twyfel, gaan die Here nog kom, het gaan wees soos in die dag van Noach, en hulle gaan wonder en twyfel, en sê, ach nee, dit lyk nie of die Here gaan kom, nee. Petrus sê vir ons, die Here verbreek nie sy belofte as wat die mense dink dat hy nie meer gaan kom, hy tal hem om te kom en hy kom nie meer. Nee, hy sê nie, maar dit is die wil van God, dat almal gered sal word en niemand verlore sal gaan nie. So hoekom tal hem God om te kom? Ek bid baie, kom Here Jesus, kom. En elke keer as ek bid, kom Here Jesus, kom, dan vraag die Heilige Gees vir my, met wie jy die evangelie gedeel? Want hy sal kom, as die laaste een wat moet inkom, ingekom het. En daarom kan ek eindelijk nie bid, kom Here Jesus, kom, as ek nie bereid is om te vertel nie. As ek nie bereid is om te share nie, as ek nie bereid is om my liefde aan ander bekend te maak, en liefde en mekaar te bemoedig nie. So wat is die gedachte uit Johannes 11, uit wat ons hier vind, is moet nie hardop en soek oralster nie. Ons kan al hierdie profetiese updates elke dag check, en die nuus check, en dit check, en die... Ek moet eerlijk vanmorgen vir jou sê, die laaste 2 jaar het my moeg gemaak. Moeg gemaak. Want elke iemand wat iets sê, nou, WhatsApp die ou my en sê, pastoor, hoor net gou wat preek hierdie ou. Hoor net wat sê hierdie een, lees net gou hierdie artikel, wat sê jy hiervan? Hoor wat het die paus nou weer gesê, wat sê jy hiervan? En ek het myself op een stadium gevind, dat ek net die heel dag sit, en na hierdie snert luister van alles wat aangaan in hierdie wereld. En wat vraag die Here toe een oomblik vir my? Hey, waar is jou focus? Want ek kan nie op die goed focus en op hom nie, ek kan nie. So, my vrou is baie in die media, sy het regte geswat, en sy het 'n akademiese brein, sy sien die goeders raak, en as sy met my die goed begin sê, en sê, het jy gehoor van, dan sê ek, ek wil nie hoor nie, ek wil nie hoor nie, sê sy, maar jy moet weet wat aangaan, dan sê ek, ek wil nie weet nie. Is dit 'n volstruis mentaliteit? Help my vanmorgen. Want baie ou sê, jy moet daarom weet wat aangaan in die lewe, jy kan nie net jou onttrek van alles nie, ek onttrek my beslis nie van alles nie, maar ek soek allereerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, en sy woord sê, dan sal al hierdie dinge waarna jy so soek, vir julle gegee word. Ek wil vanmorgen opnuut vir jou vra, wat is ons fokus vir hierdie jaar? Barry, wat gaan jou fokus wees hierdie jaar? Om nader aan God te kom. En ek wil vir jou sê, Barry, daar is net een manier hoe jy dit gaan reg kry. En dis om party ander goeders een kant toe te skuif en te sê, ek soek eers die koninkryk van God. Leon, hoe werk hy bankie van jou, Boeta? Michelle, gebruik julle hom. Ek het laas jaar hier iewers in 'n preek voor lockdown gepraat oor die gebedsbankie, en Leon is een van die eerstes wat hier voor en toe gestorm het, en een gebedsbankie, wat doen hy gebedsbankie? Het skep een plek waar ek sê, Here, ek wil op u focus. Ek wil nie op allerhande ander goeders focus nie, ek wil op u focus. Kry een plek, die woord van die Here sê, gaan in jou kamer, sluit die deur achter jou. Dit is nogal een interessante beskrywing. So ek wil jy vanmorgen vraag, het jy een plek waar jy alleen met God kan praat? Het jy een plek waar jy alleen kan wees met die Here? En huisgodsdienst is great en is belangrik en is nodig, en boekevat is belangrik en is nodig, en die samenkomst van die Heilige is hier, dit is belangrik en het moet so wees. Hebreërs 10:25 sê, moet nie die onderlinge bijeenkomste afskeep soos wat sommige van julle gewoonte het, maar vermaan mekaar en dit des te meer, en dan sê hy interessante ding, naarmate julle die dag van God sien nader kom. Kom Leon, ek sien die dag van die Here nader kom. Ek sien die dag van die Here nader kom. Ek hoor die geroep, Openbaring sê die bruid en die gees roep,
Kom, Here Jesus, kom. Ek hoor het in my hart. Een vriend van my, van my voorreg om hulle te leer kennis, Amerikaners, en aan die begin van laas jaar, op die vroege ouderdom van 40, het die Here hom kom haal, is hy dood na een lang siekbed van 2 jaar met kanker. Maar fenomenale prediker gewees. En Peter John het die laaste paar jaar van sy lewe hierdie sê ding gehad as hulle vir hom vra wanneer kom Jesus, want hulle was baie into die profetiese benadering van die eindtyd en wat gebeur. En hy het hierdie ding begin sê wat sê, the Lord is coming back today. And if it's not today, tomorrow. En hy het elke dag gesê, as iemand van vra, wanneer kom Jesus, dan sê hy, the Lord is coming back today, if not today, tomorrow. En dan kyk, jes maar, dis nou bykie in die duister, jy weet, dis nie met sekerheid nie, maar weet jy wat, as ek met so ingesteldheid lewe, Dalena, die Here kan vandag kom, en as hy nie vandag kom nie, môre. Ek weet nie wanneer kom die Here nie, maar ek verwag hom. Maranatha, Jesus kom weer. Ek praat met my neef in Australië, gister het ek in Stoffel gesels, en hy WhatsApp hom, en hy WhatsApp terug, en hy eindig sy WhatsApp om te sê, Maranatha. Maak nie saak waar in die wêreld jy is nie, maak nie saak waar in jou lewe jy is nie, daar is 'n verwagting dat Jesus gaan kom. En as dit ons ingesteldheid is, gaan ons gereed lewe. So hoe gaan ons lewe as ons ingesteldheid is dat Jesus enige oomblik kan kom? Ek gaan besig wees om die ouens om my op te bou en te bless en lief te wees vir hulle en hulle te dien en hulle te vermaan en te waarsku en ek gaan nie aan die slaap gevang word nie. Ek gaan nie fokus op my eie vlees en my eie behoeftes en my eie sonde en tyd hê vir my eie dinge in my lewe nie. Nee, God se goed gaan vir my die belangrikste wees, want dis wat belangrik is. Dis die goed wat ewigheidswaarde het, inteendeel dis al wat ewigheidswaarde het, is God se koninkryk. Soek allereerst die koninkryk. En dan sê die ou spreekwoord mos, oh, he's too heavenly minded to be earthly any good. Jy het al gehoor? Hy loop met sy kop in die wolke. Die realiteit hieronder. Wel, ek wil vir jou vanmôre 'n stelling maak wat ek glo waar is. You can't be earthly any good if you are not heavenly minded. Because it's only when I'm heavenly minded that I can see what Jesus sees. And I can hear what he says. And I can do what he wants me to do. And I can love the way he wants me to love. Ons het mos daai ou koortjie gesing, I want to live the way he wants me to live. I want to give until there's just no more to give. I want to love, love till there's just no more love. For I could never, ever outlove my Lord. Dis tyd dat dit my hart en my gesindheid moet word. Wat ek doen, doen ek vir hom. Ek is met te veel goed in my lewe besig wat ek vir myself gedoen het. Ek, myself en ons. Die diaboliese drieling. Me, myself and I. We decided. Mag die Here ons help dat voor elke besluit wat ons neem, voor elke ding wat ons doen, impulsief of beplan, dat ek sal vra, Here, wat sê u? Hoe voel u hieroor? Wat dink u hiervan? Help my om nie te fokus op die verkeerde goed nie, maar om soos Maria u te verwag totdat u my roep. Kom ons hou op om Martas te wees. Maria was by the way ook die een wat toe Jesus in die vertrek is, in die huis is, was Martha die een wat gekook het en kos gemaak het, maar Maria sit by sy voete en sy was sy voete met haar hare en sy breek daar die narde salf oor hom en sy, en dan wat sê Martha? Ag Here, sê toch net vir Maria, sy moet bykie haar plig opneem hierso, bykie, sy is too heavenly minded, en dan wat sê Jesus vir haar? Martha, Maria,
het die beste plek gekies, by die voete van Jezus. Ek wil hê dat ons in hierdie jaar die beste plek sal kies, by sy voete, by sy voete. Kom ons word 'n oomblik stil, maak jou oë toe en stel jou hart oop, en sê Here, help ons om in hierdie jaar die beste plek te soek. Help ons om U te ken in alles wat ons doen, om nie rond te hardloop en U te soek hier en daar nie, want ons sal al agter verkeerde winde aan hardloop, en ons sal mislei word, want die woord sê soveel keer rondom die laaste dag, oppas dat julle nie mislei word nie. Dat ons by U voete sal sit, sal rus vind by U, dat ons U sal soek, U sal dien, U sal lief hê, allereerst die koninkryk van God. Ek wil vanmôre vir elkeen van ons bid, Here. In die begin van hierdie nuwe jaar met sy uitdagings en challenges en almal van ons staan voor keuses. Hoe maak ons hierdie keuses? Soek eers die koninkryk van God. Dat ons U sal eerste sit in ons lewe, Here. Wat ons doen, wat ons besluit, dat U die auteur daarvan sal wees. Help ons om nie rond te hardloop agter elke storie en elke wind van verandering aan nie. Bid dat daar stabiliteit in ons geestelike lewe sal wees. Standvastigheid. Dawid bid dit, hy sê, gee my weer 'n standvastige gees. En ek wil bid dat dit ons sal wees in hierdie jaar, dat Sion 'n plek sal wees van kinders van God wat standvastig is en nie rondgewaai word deur elke lering van dwaling wat sal kom nie. Dat ons sal vas staan. Dankie Here vir die Heilige Gees wat ons leer en lei in hierdie tyd en dat U met ons praat en dat U die Vader meer en meer aan ons bekend maak uit die woord uit en dat ons sal groei in heiligmaking en ons verhouding met U. Ons eer U daarvoor. In Jesus naam en Sion sê